Hierdie is sessie 5 van my beginner yoga reeks. Ons benodig weer 4 van hierdie sponse of net 2 stoele wat dieselfde hoogte is vir jou om in Uttita Trikonasana in te gaan. En dan benodig ons nes gister 'n soortgelyke stoel. As jy een van hierdie yoga stoele het, een van hierdie opslaanstoele, is dit eintlik perfek. Ons sal een nuwe asana aanleer vandag. So kom staan in die middel van jou mat. Rol die skouers goed terug. Tel die tone op. Sprei die tone. En laat sak die tone af grond toe. Laat al lengte kom aan die tone vorentoe. So voel die tone vloei al die pad van jou hakke af uit vorentoe. Knie is opgetrek. Voorkant van jou heupe is oop. Buik bly die hele tyd gelig en terug. Voorste ribbes in, lig hierdie agterste ribbes 'n klein bietjie, dit sal ook help met hierdie ribbes inhou voor, lig die bors, rol die skouers goed terug, en op die agterkant van jou lyf, kry jou vlerkies mooi in, ontspan die arms af in lengte, hou die oë net so bo die horison, en kyk, probeer so ver as moontlik uitkyk, probeer nie op iets fokus nie, hou die stuikie een klein bietjie in, en nou raak bewus van jou middelpunt. So daar is een lijn al die pad van die binnenkant van jou voete af, op, recht deur jou ruggraat, deur die bokant van jou kop, naar die plafond. So, verbeel jouself, hierdie lijn word uitgestrek, langer, met elke asem wat jy in asem. Hou die arms net ontspanne af. Bring jou hande in Atmanjali Mudra en dan kan jy oë toemaak. Maak seker die sleutelbene is nog steeds wyd. En nou met jou oë toe. Gaan net weer deur al die punte. Tone is lank uitgesprei. Knieë opgetrek. Heupe voor oop. Stuikie in. Buik is versprei en gelig. En daar is 'n ligte gevoel al die pad deur die ruggraat. Op na die plafon. Sleutelbene is wyd. Hou die gesig ook kalm. En dan begin al hoe meer fokus op die asemhaling. Gaan al hoe meer luister na jou asemhaling. Net jy forceer nie, volg met jou asem na die pad in en uit. So ons gaan begin met 'n om, so neem asem in, asem na die pad uit, en dan 'n in gevolg deur 'n om. No. Span jou arms langs in jou sye en maak jou oë stadig oop. En dan ontspan die lyf. So ons sal begin met 'n opwarming. Nes gister. Kom staan in 'n Tadasana, maar met die voete heupwydte. As jy die voete al kan begin na mekaar te vat, doen dit. Maar dit is ook 'n goeie ding om nog die bene een klein bietjie wyd te hou, net so dat jy kan fokus aan hoe die knie wil in en uitdraai. So, daar is 'n geneigtheid in die begin, of om die knie een klein bietjie in te hê, of daar is dat die knie begin uitgaan. So, jy kan baie mooi fokus op jou voete nou, binnenkant van jou voete kan jy voel, sonder dat hulle aan mekaar raak, so jy het 'n ander type bewustheid met die voete wat wyd is. Kry die heupe voor goed oop, hou die buik heeltyd gelig en terug, so hierdie behoort nou al hoe meer tweede natuur te begin raak, dat die buik terugval na die ruggraat toe, in lengte en in wyte. En dan staan dit weer in Tadasana. So sleutelbeen is goed wyd, borsbeen is gelig, en kry 'n mooi lengte aan die voorkant van jou lyf. Hou die stuikie in,
Hou die voorste ribbes in en soos wat jou arms opkom nou na Urdhvastasana, hou jy die buik nog steeds ook terug. Nek is ontspanne. Maak seker die trapezium so sag. So jy ontspan die skouers af teen die agterkant van jou lyf terwyl jou pinkiekant van die arm langer raak. Hou die lengte aan die voorkant van jou lyf. Asem uit, bring jou arms af. Duim net hier aan die voorkant van jou heupe en kry die gedeelte sag terwyl jy nog steeds die knie opgetrek hou en kom stadig af na 'n Ardha Uttanasana. So Ardha Uttanasana is 'n halwe Uttanasana. Ut beteken intensief, so jy behoort nou 'n intensiewe strek te voel aan die agterkant van jou bene. So die mikpunt hierso is om die knie die heeltyd opgetrek te hou. So die agterkant van jou bene moet goed oop wees hierso. Moet dit nie hier buig nie. Jy kan jou bene buig in Ardha Mukhasvanasana. Hou die lengte aan die voorkant van jou lyf. Hou die kop en die nek in dieselfde lyn as jou ruggraat is. Voel dieselfde gewig aan jou op jou hakke en op jou bal van jou voete, so aan die voorkant. Die tone is nog steeds net in lengte, so hulle moet nie begin gryp, hulle moet nie jou mat begin gryp nie. En dan hou ten alle tye die buik terug ontspan na jou ruggraat toe. So as hierdie te intensief is vir jou, sit net jou sponse hierso, soos ek gewys het in die vorige video's, of 'n stoel. Totdat jy gemaklik voel met jou hande al die pad op die grond. Asem diep in, lengte. Hou die lengte aan die voorkant van jou lyf, hou die voorste ribbes in, buig die knie en dan stap terug. Onthou net met watter been jy terugstap, sodat jy die volgende keer as jy terugstap, die teenoorgestelde been kan gebruik. Binnekant van jou hande goed af. Stoot met die hande terug om jou hakke op die grond te kry. Weer eens, as jou hakke nie op die grond is nie, sit hulle net op sponse of op 'n kombers wat opgerol is. Dit is die beste om die bene agter toe weer oop kry, so die knie opgetrek te hou hierso. Maar dan net om vinnig weer te wys, jy kan hierso wees met die knie net solank die skouers oop is en die hele ruggraat mooi reguit is. So kry die skouers diep hierso en oop. Kom deur na Urdhva Mukhasvanasana. Rol die voete aan die bokant van jou aan die bokant van die voete en dan terug. Ardha Mukhasvanasana. Stap jy met dieselfde been vorentoe as wat jy teruggestap het eerste. Asem in, lengte aan die voorkant van jou lyf en dan sit jou hande weer neer. Kry dieselfde hoeveelheid gewig aan die voorkant en agterkant van jou voete. Jou hakke moet swaar voel afgrond toe. So, so wat ek gesê het, beste ding is om jou hakke net op iets te hou die hele tyd hierso. Bene oop te hou. Daar is nie 'n moed om op die grond te kom met jou hande hier nie. Jy kan met jou hande op 'n stoel wees, net solank die rug reguit is. So ons wil nie die rug leer om te begin krom trek of te buig nie. Ons kry die beweging net hier in die heup. So die rotasie kom in die heup en daai duime wat ons in die begin gehad het, gee vir ons net bewus, maak ons net bewus van hierdie spiere wat moet ontspan hier aan die voorkant, sodat ons wel kan oorbuig vorentoe. OK, sit jou hand aan die voorkant van jou bene, gebruik die arms om op te kom en terug na Tadasana. Staan in Tadasana, knie is op, voorkant van die heupe goed oop. En luister net na jou asemhaling. Asem uit, in. Hou die buik voorste ribbes in. Uit. Haal die pad af. Ardha Uttanasana. Hou die rug mooi reguit. Voorkant van jou lyf is oop.
knieën is opgetrek, asem diep in, uit, buig je knieën, stap nou terug met je tweede been. Binnenkant van je handen goed af grond toe, schouders op, knieën is opgetrek, voorkant van die benen trek je terug naar die muur achter jou. Span die nek af. So die kop hang net afgrond. Kom deur jou bors uit van mekaar. So uit van Mukha Svanasana, upward facing dog. En terug. Adem Mukha Svanasana. Daar. Kijk terug naar jou hakke. Jy behoort nie jou hakke te kan sien nie. So jou hakke moet net uitsig uit wees. So daar is een klein bietjie van een inwaartse rotasie van die been hier so. En dan stap terug, selfde been as wat jy eerste teruggestap het. Asem in. Pas jou hande neer op die grond. Hou die buik gelig. Skouers weg van jou kop af. Hande op die voorkant van jou bene. Asem in. Haal die pad op. Na een Tadasana. Oké, okay. En dan vat jou stoele of jou sponse, waar ook al jy op gaan steun. Ons gaan weer eens net deur al daardie staande posities gaan. Maar nou, in plaas van om weer op Tadasana 2, wat ons gister aangeleer het, na Uttita Parsvakonasana doen, sal ons dit as deel van Uttita Parsvakonasana doen. So, ons sal weer op Tadasana 2 hou. En dan sal ons na Uttita Parsvakonasana toe gaan. So, weet net dat ons gaan na Uttita Parsvakonasana toe, so as Virabhadrasana 2 vir jou te sterk raak, en het is te moeilik, gaan net af na Uttita Parsvakonasana toe, dis nie een probleem nie. Ok, so ons staan in die middel van ons mat, so, ons het ons sponsor of ons stoele net hier in die achterkant van die mat, en staan in Tadasana. So, onthou, ek sal vir julle speelbeeld wees. So, as ek sê, ons gaan na ons rechterkant toe, sal ek na my linkerkant toe gaan, so dat julle kan sien rechts. Ok, hande op na die bors, lengte, uit die voorkant van die heupe oop, buig die knie, spring die voete, so 4 na 5 voet uit mekaar uit. Kyk net gou af na jou voete, maak seker die buitenkant van jou voete is parallel mekaar, kruip hier die voorste heupe oop, stuikie kom een klein bietjie in, en soos by die stuikie, en onder die krul, val jou buik terug, kry jy lengte in die achterkant, met jou ribbes, en hier die triceps, is op die arm, strek jy arms uit na die kante toe, hou hier die trapezium so sag as moontlik. So jy moet nie voel dat jy wil gaan optrek hier nie, hou die vlerkies af ten jou rug. Knie is nog steeds opgetrek, asem in, lig die rechter tone op, en dan die hele been in die heup gaan uit, en dan sit jy jou voet neer. Lig nou die linker tone op, en skuif het vorentoe, so ons het van tevore het ons die hak opgetel, so ek wil nou net hê jy moet voel dit as ons dit doen met die tone op, asem in, en dan uit, hou die lengte aan jou rechtersy, sleep net die sponse nader, as hulle te ver is, en dan, kyk op na die handbo, binnenkant van die voorste been af grond toe, boonste heup, kom nou oor, onderste heup, kom deur, so jy beide heupe so half op mekaar kry, maar as een lengte, aan die rechterzijde in alle tye. Die buik val die heel tyd terug, en jy die heel tyd die gevoel van die stuikie, wat so klein bietjie inkrul, om lengte te gee, aan die achterkant van jou lyf, dat jy nie begin arch nie. Asem in, terug op, voete vorentoe, krimp weer die hakke so klein bietjie in, so dat jy selfde afstand het, so ons begin het. Asem diep in, roteer die hele linkerbeen in die heup,
binnenkant van die linkerbeen is naar af, voet is naar afgrond toe, lig naar die tone, en van die rechtervoet, en draai het so klein bietjie in, hou die heup mooi goed oop aan die voorkant, asem in, met lengte aan jou linkersy, kom af, sleep weer eens uit die spons een bietjie nader, hou die buik diep, skouers weg van jou kop af, binnenkant van die linkervoet af grond toe, rechterheup kom oor, linkerheup deur, stuikjes in, lengte aan die voorkant van jou bors, en kyk asof jy een stilte kan vind in die posisie. Asem in, kom al die pad op, voete kom vorentoe, toe, asem diep in, buig die knie, spring die voete by mekaar, Tadasana, en dan ontspan. Ok, so ons sal nou Uttita Parsvakonasana doen, skuif net eers weer die sponse af, van jou mat af, die rede daarvoor is net so dat wanneer ons uitspring, dat ons nie op het trap nie, en so doen nou ons enkel swak of iets te doen, ons nie dat nie, so, maak altijd seker jou mat is mooi skoon, en as niks op die mat van jou uitspring nie. Ok, so ons gaan nou weer op het ras na 2 doen, en dan sal ons Uttita Parsvakonasana direct daarna doen, so, so dat gesê het, as Uttita Parsvakonasana, as Virabhadrasana 2 vir jou te sterk voel, dan kan jy net so lank afgaan na Uttita Parsvakonasana toe. Ok, so, knie is opgetrek, excuse, kan jy gesê het, Virabhadrasana 2 vir jou te sterk voel, so, voorkant van die heupe goed oop, buik val terug, staan mooi Tadasana, kyk net so bo die horizon, hande kom, oor die bors, hou die trapezium al klaar sag, asem in, buig die knie, spring jou voete uit, kyk weer na jou voete, kyk dat jou voete mooi parallel aan die buitenkante is, asem diep in, uit, roteer die hele rechterbeen in die heup, so die hele been, knie wys nou helemaal vorentoe, en dan sit jou voet jou tone neer, asem in, uit, lig die linker tone op, en voor en toe, so nou in plaas van my hak op te tel, gaan ons na ander kant om, asem in, uit, buig die been, so hou die hele bolyf mooi reg op, die buik bly in, styk hier in, en ons buig die been na 90 graden toe, kyk het gegaan na jou been, die knie moet nie oorval oor die voet nie, so die knie en die hak moet in een lijn wees, en dan probeer by 90 graden kom, asem in, roteer nou net die kop, en kyk oor daar die voorste arm, hou die arms in lengte, en wyte oor jou bors, asem in, uit, sit jou hand neer, op jou sponse, arm eers in lijn, hou die skouer weg van jou kop af, lengte langs aan jou rechtersy, asem in, uit, soos wat jy die arm oorbring, roteer die arm, naar die hand afwys grond toe. Volg nou net die lijn, al die pad van jou buitenste voet, al die pad na jou vingers toe. Kop is nog steeds, roteer net, so die nek behoort nie sterk te wees nie, of te hard te werk nie. Bring die arm weer op, lig net die bolyf op, terug na weer Virabhadrasana 2, maak die been reg uit, en dan kry die voete net weer selfde afstand as wat ons begin het. As jou arms begin lam raak, kan jou hande net hier op jou heupe sit, en dan kan jy mooi fokus op jou heupe, maar hou net jou bors die hele tyd goed oop, en jou trapezium sag. Andersins, as jy het kan hou, hou die arms uit. So hierdie is Uttita Hasta Parasana, asem diep in, linkerbeen, roteer, in die heup, binnenkant van die voet af, grond toe, die heup goed oop, asem in, uit, lig die rechtertone op, skuif die voet net so klein bietjie voor en toe, hou die heup goed oop, ontspan die arms in lengte, asem in,
uit stadige sterk beweging met hierdie linkerknie vorentoe. Kyk dit weer af na die voet, ag na die knie, val hy oor, as hy doen, skuif hierdie agterste been net so klein bietjie terug. Hou die buik ten alle tye mooi gelig hierso, styk hier in. Tricep op die been. Asem in. Uit, roteer jou kop op sy eie as. En kyk oor die voorste arm. Weer op het ras van 2. Asem in. Uit, kom stadig af. Sit jou hand neer. Op die spons. Belyn eers jou arms. Kry die skouers weg van jou kop af. Hou die buik diep, styk jy in. Asem in, uit, roteer die arm soos wat die arm oor die kop kom, na die hand afwys. Hou die lengte langs in jou linker sy, so die regter ribbes moet nie uitsteek bo nie. En kyk op na jou hand, of na jou elleboog. Asem in, arm eers op. Volgende in asem, weer bedras na 2, en maak die been reg uit. Voete in, asem diep in, buig die knie, en spring terug na Tadasana toe. Ok, so, so jy kan sien, daar sal weer bedras na 2, is maar eindelijk een voorbereidingspositie vir Uttita Parsvakonasana. Dit geef jy sommer al klaar van die begin af hierdie ligte gevoel van onderaf, sodat jy nie net af neer sink as jy in Uttita Parsvakonasana kom nie. Ok, so ons sal nou ons stoel gebruik. Of laat ek eerst die stoel net hier sit en vir julle wys wat se posisie ons gaan doen. So hierdie posisies naam is weer Virabhadrasana 1. So dis die eerste krijgsman posisie of warrior nummer 1. So ons, so wat ek net vinnig vir julle wys, staan met die bril van maat, arms, buig die knie, spring, maar die voete is nie so wyd soos wat ons het gehad het in Uttita Parsvakonasana nie, of weer Virabhadrasana 2 nie. Asem diep in, uit, roteer die been, en dan vat ons die arms op. Ons staan hier, nou kom die heupe, laat hulle kyk, vorentoe. So hierdie heup kom vorentoe, voorste been se heup kom terug, beide bene is reguit. En dan een sterk beweging, voorste been buig, na 90 grade toe. Hierdie agterste been kan nou weer een bietjie terugkom. Probeer die hak op die grond hou. Aan die begin is het ok om die hak op te lig, maar het is beter om liever die hak af te hou op die grond. En dan sal ons net weer die been reguit hou. Maak, hou die arms waar hulle is, en ga na die ander kant toe, buig die been, hou die buik diep, terug na die middel, arms uit, spring die bene. Ok, so dit is die posisie, weer bedras na 1. Ok, maar om het te oefen, sal ons eerst hierdie stoel gebruik. Ok, so net so wat ons met weer bedras na, met weer bedras na 2 gemaakt het, kry net weer eens vir jou een spons, of iets so dat jy dieselfde hoogte is, so my knie is net so klein bietjie hoor as die sitvlak, so ek net iets nodig om op te sit, so dat ek een mooi 90 grade hoek kry, andersens gaan ek skerper hoek as 90 gee wat ek hier wil heen. Ok, so ek is nog steeds een speelbeeld, so ek stap my rechterbeen deur, en lig nou hier die agterste hak op, so dat jy kan voel die lengte hier oor die voorkant van jou heup. Kyk asof jy die heup kan vorentoe vat na die stoel toe. Jy kan hier die rugleuning gebruik om die bors mooi gelig te hou,
Hierso moet die buik baie diep terugval, sodat daar nie te veel van 'n buig begin kom in jou rug nie. So, hou die heup vorentoe, kry amper meer 'n tipe van 'n posterior pelvic tilt, dis wanneer jou pelvis begin agtertoe roteer. En dit sal ook die buik laat terugval, hou die lengte in die ribbes agter. So hier is 'n goeie posisie om in te oefen en hier kan jy natuurlik jou arms opvat. Probeer hou, as jy nog nie jou arms hande kan hou in 'n Urdhva Namaskarasana nie, kan jy net jou hande hou in Urdhva Hasta en kom weer af en dan stap ek weer uit. So hier is 'n goeie posisie met die stoel. Jy kan natuurlik dit ook doen sy langs, maar dit gaan 'n bietjie moeiliker wees want jy sal hom moet omdraai sodat jy kan spasie maak. OK, so nou stap ek my linkerbeen deur. Sit weer op die stoel, kry mooi 90 grade hoek hierso. So jy kan die kuit teen die stoel sit om te voel agterbeenshaak is op. Hou die buik diep sodat die buik nie net uitval hier nie. Sleep hierdie regterheup nader, linkerheup terug. So die heup kyk nou mooi vorentoe. Buik diep. Hou die bors gelig. Sleep hom in 'n wyd en dan asem die arms op. Urdhva Hasta, Urdhva Namaskar. En voel die balans hierso ook. Sodra jy jou arms op het, voorkant van jou been, jou regterbeen is baie groot oop, heup veral voor is oop, en dan bring jy arms weer af, en dan stap jy uit. OK, so ek wou dit net gedoen het met die stoel, sodat jy net die gevoel kry, van hoe die posisie moet voel op die regte hoogte. OK, so ons sal dit nou doen, net so, die normale klassieke posisie in die middel van ons mat. OK, staan in die middel van die mat, buik is gelig en terug, so dink ook aan het verhalf asof die voorste been in 'n Utkatasana is. So hier is ons Utkatasana, die voorste been is in 'n Utkatasana beweging. OK, agterste been is dieselfde as wat ons Urdhva Mukhasvanasana gedoen het, so daar is die heup oop, so dit is eintlik so half, dit is 'n kombinasie van die twee asanas, so dink so daaraan. Voorkant van die heup is mooi oop, so die heup kom laag af. Buik bly die hele tyd teruggeval, net soos wat jy in Urdhva Mukhasvanasana jou maag net laat uitval. Bly ingelig. Of opgetrek, versprei. So, dan kry daai visuele beeld van die twee asanas, terwyl jy Virabhadrasana 1 doen. OK. So, ons staan hier vir ons mat. Die voorkant van die heup goed oop. Stuitjies in, knie is opgetrek voor, binnenkant van die voete goed afgerond toe, lengte al die pad deur die ruggraat, skouers op die agterkant van die lyf, vlerkies kom in die lyf in, hou die ribbes agter opgelig, lengte al die pad deur die ruggraat, bo deur die kop na die plafon. Arms op, voor die lyf, buig die knie, asem in, uit, spring die bene. Onthou, is nie so wyd soos wat ons vir die Paarsvakkanasana gedoen het nie. Maar basis dieselfde as vir die Trikonasana, so as jy vier voet uit mekaar uit. Kry die tricep vir jou op die been van die arm. En dan sal ons om die hande van hier af al opvat, so jy kan Urdhva Namaskar doen, as jy begin toemaak aan die voorkant, of dit is te moeilik om jou arms terug te hou, en jy begin agter te oorbuig, hou jou arms net in Urdhva Hastasana. OK, so ek sal demonstreer met Namaskar, maar jy kan net wel hou hierso, Urdhva Hasta. OK, so roteer die hele regterbeen in die heup, en nou stap hier die agterste voet, so klein bietjie vorentoe, so die hakke is nou nie in die selfde lyn nie. So as daar 'n lyn is hier in die middel van jou voete,
is die een voet net oor die lijn, of net raak aan die binnenkant van die lijn, terwijl die hak net aan die buitenkant van die lijn is. Oké, okay. So nou vat jou heupe, laat hulle voor en toe wys, kry al klaar die gevoel hier achter in die been, die oopte in jou heup hierso, so die linkerbeen se heup is nog goed oop, regter heup gaan terug, buik is diep, asem diep in, uit, buig, stadig hierdie voorste been. Kyk het af na jou been, is jy besig om oor te val, as jy terug, as jy oorval oor jou tone, dan skuif jy agterste voet net so klein bietjie terug. Hou die rug lank, linker heup kom vorentoe, regter heup terug. Asem in, uit, maak die been weer reg uit, en dan roteer net weer vorentoe. Asem diep in, kry jy voorste heup weer oop. Lig hierdie lig die regterbeen op, ag linkerbeen op en stap die regterbeen klein bietjie vorentoe, kyk weer af. Maak seker jou hakke is net raak basies aan dieselfde lyn aan weerskante. Jou heupe kyk mooi vorentoe. Asem diep in, uit, buig hierdie voorste been, sterk posisie, as jy oorval, skuif jy agterste voet net so klein bietjie terug. Linkerheup gaan terug, regterheup vorentoe. Oopte oor hierdie regterheup. Asem diep in, uit, maak die been reg uit, en dan kom weer vorentoe. Dan gaan die arms kante, asem in, buig die bene, spring terug na Tadasana, relent in die lyf, en dan ontspan. Okay. So ons sal nou die posisie, so ons sal nou deel maak van die vloei. Okay. So sit net weer eens jou sponse hier, aan weerskante van jou mat. Ons sal eerste die posisies doen waar ons die heup oop maak. So Uttita Trikonasana, Virabhadrasana 2. Uttita Parsvakonasana en dan sal ons die simmetriese posisies doen. Virabhadrasana 1. Okay. So ons staan Tadasana, maar voor die heup wyd. Hou die voorkant van die heup goed oop. Stuitjies in, buik val terug. Asem die arms op. Uttasana. Kry lengte reg deur die lyf. Asem uit, voorkant van die heup sag. Sit die hande neer op die grond. Aardha Uttanasana. Kry lengte hier langs in jou heup. Nou die buik gelig. Hakke af grond toe. Buig die knie. Stap terug. Adem ook as Uttanasana. So, linker hak in, regterbeen vorentoe, en dan vat jy die sponse in, sit hom net langs in die voet neer, en dan soos wat jy die been reguit maak, so ons gaan nou Uttita Trikonasana toe, kry ons die heup weer op oor. Hou die lengte aan die voorkant van jou lyf, lengte aan jou regtersy, buik is diep, stuitjie kom 'n klein bietjie in. Asem die arm weer af. Skuif die sponse af. Adem ook as Uttanasana. Kom deur. Uitwim ook as Uttanasana. Voorkant van die heupe goed oop. Heupe swaar afgrond te binnenkant van die hande af. Stoot weer terug. Adem ook af.
Rechtraak in. Linkerbeen vorentoe. Kry die sponsor langs in die voet. Soos wat die knie reg uitmaak, kom die regterheup oor. Asem in. Maak die borshoek oop, hou die lengte aan jou linkersy. Binnenkant van die voorste voet af grond toe. En dan blyn jou arms. Asem. Soos wat jy inasems, versprei jy jou buik. Krul jou stuitjie een klein bietjie in. En hou die binnenkant van die voorste voet af. Diep in, uit, bring die arm weer af. Terug, arm ook aan. En dan kom voor en toe, uit van ook aan. Hou die buik diep. En dan, arm ook aan Svanasana. Stap weer voor en toe. Lengte aan die voorkant van jou lyf, hande af. Hou die heupe terug. Lengte langs in jou saie, hakke swaar af grond toe, knie opgetrek. Verspreid die altyd jou buik. Hande aan die voorkant van jou bene, stoot op. Tadasana. Voorkant van jou heupe weer oop, stuitjie in, buik versprei, asem in. Utkatasana, lengte aan die voorkant van jou lyf. Hou die knie opgetrek. Voorkant van die heupe sag, hou die knie op. Ardha Uttanasana. Hou die buik diep, hou die rug reg uit. Hakke swaar af grond toe. Versprei die voet. Buig die knie. Stap terug, onthou elke keer net die been ook te verander. Adem ook as Svanasana, hou die buik versprei terug, lengte langs jou saie. Linker hak in, regterbeen vorentoe. So ons gaan nou eers oplig, al die pad, na weer op Uttanasana 2 toe, maar kruislang jou sponsor net in, hier langs in die voet. So soos wat ons opkom, gaan hier die heup oplig, ons gaan die heup vorentoe oopmaak. So, asem in. Lig die linkerarm oor, Veerder Uttanasana 2. Hou die buik diep, lengte van die binnenkant van die lies, al die pad om die knie, hier die glute is terug, heupe voor en toe, agterste been rol uit. Diep in, uit, Uttanasana Parsvakonasana, bring die arm oor, kom weer terug op, Veerder Uttanasana 2, en dan kom af, al die pad af grond toe, skuif weer die spons net af, Adem ook as Svanasana, Uitem ook as Svanasana, hou die bene reg uit, buik vol terug, sleutelbene buit, binnenkant van die hande af grond toe, Adem ook as Svanasana, Regtraak in, linkerbeen voor en toe, sponsor kom in, net hier langs in jou voet. Onthou, ons maak nou oop met die heupe, laat het nou, ons nou weg van die kamera afwys. So die rechterarm kom oor, asem in, rechterarm kom oor, lengte langs in die saie, heupe is oop, lengte aan die binnenkant van die lies af, om die knie na die glute, lengte. Stuitjie is in, buik val terug. Kyk oor na die voorste arm. Diepte in die agterste heup. Asem in. Uit, kom af. Tite Parsvakonasana, bring die arm al die pad oor. Lengte langs in die linkersy. Buitenkant van die regtervoet afgrond toe. Asem in. Veerder Uttanasana 2. En dan kom af. Adem ook as Svanasana skuif. Sponse af. Uitwim ook as Svanasana.
Buik is diep. Link langs die sy. Adem ook as vanasana. En stap vorentoe. Voete heup uit. Asem in. Hande neer. Aarde uttanasana. Hou die buik diep. Hakke afgrond toe. Hande op die voorkant van die heupe, asem in. Tadasana. En dan ontspan. Skuif nou net jou sponse weg. So, is nou nie meer nodig nie. So, ons sal Virabhadrasana doen van 2. Virabhadrasana 1, 2 verskillende maniere doen. So die eerste ene sal ons doen van Adho Mukha Svanasana af en die tweede ene sal ons doen van Utkatasana af. So, ons gaan nie al die pad afgaan na Malasana toe nie, ons sal dit doen jy al aan die einde, net om die knie ook een klein beetje oop te kry. Ok, so ons staan weer Tadasana, voet die heupwyd, heupe aan die voorkant oop, hou die buitenkant van die heupe mooi kompak. Asem in, het was Tadasana. So ons gaan nou na Utkatasana toe, soma. Asem in, buig die knie, sterk posisie, hou die buik diep, steek die krille klein bietjie in, hou die arms gelig teen alle tye, voorkant van die skouers is oop, asem in, uit, kom af, aarde, Uttanasana. Buig je knie, stap je terug, adem ook eens vanaf na toe. Kom eerst deur uit van ook eens vanaf na en voel die heup wat oop is nou, die heupe, focus aan die voorkant van die heup wat met oop, buik val terug, sleutelbeen is wyd. Adem ook eens vanaf na. Linkerhaak in, rechterbeen vorentoe, maar nou onthou, die heupe moet nou vorentoe kyk. So as het moeilik is vir jou, om die heup vorentoe laat kry, kyk, kan jy die achterste hak oplig, andersens hou die hak op die grond, maar ek denk van meeste sal het wees, dat die hak wel oplig. Hierdie rechterheup gaan nou terug, die linkerheup onthou, kom nou vorentoe, so asem in, lig op, so klein bietjie van een balans ook hier, en dan sak die heup lekker laag af. Virabhadrasana 1, asem in, uit, kom weer af, stoot terug, adem ook as vanasana. Vind weer, adem ook as vanasana, so kom deur, sleutelbeen is wyd, heup is oop, binnenkant van die hande af, adem ook as vanasana. Lengte langs die saai, rechterhak in, linkerbeen vorentoe, omdou daar rechterhak in optel. Hou hier die linkerheup terug, rechterheup kom vorentoe. Asem in, lengte aan die voorkant van die lyf, Virabhadrasana 1. Hou die buik heeltyd gelig terug, sak nou die heupe so laag af as jy kan, sonder om die knie te laat oorval. Asem in, uit, bring die hande af. Grond toe, adem ook eens vanasana. Ontspan die heupe terug. Hakke afgerond toe, knie is opgetrek. Skouers is oop. Adem ook eens vanasana. Adem ook eens vanasana. En dan stap voor en toe. Aarde Uttanasana. Hou die buik gelig en versprei. Heupe terug. Voorste ribbes lig. Hande op die voorkant van die knie. Ag van die bobene, asem in. Terug na Tadasana. En dan ontspan.
Oké, okay, so ons sal dit nou doen. Ons nou van nou Utkatasana af. Nes gister eintlik toe ons oopgemaak het, so sal ons dan nou net die been terugvat. Virvudrasana 1 en dan weer terugstap vorentoe. So daar is 'n klein bietjie van 'n soos wat jy die been terugstap, moet jy die gewig klein bietjie verskuif na die been aan die voorkant net om die been terug te kry. Onthou hierso, maak seker hierdie heupe val nie net uit nie. So dit is asof daar die heeltyd twee denkbeeldige glas, stukke glas is wat so eintlik na jou toe kom en hulle dit squeeze jou in een mooi vlak hierso in die middel. OK. So ons staan weer en buitenbeen Tadasana. So hier is eintlik 'n bietjie makliker as jy jou voete by mekaar hou. Maar ek wil nog steeds sê jy moet nie net te veel daarop vertrou om die bene net te mekaar vas te druk nie. Andersins druk jy net in en die heupe val uit, so wil die heupe mooi sterk hou aan die begin. OK, so staan in Tadasana. Buik is versprei, heupe voor oop. Asem in. Uit Vastasana. Knie is gelig. Onthou hier is 'n sterk posisie. Utkatasana, stoel posisie. Asem in. Uit, hou die buik diep. Krul die stuitjie 'n klein bietjie in. En dan stap die linkerbeen terug. Weer 'n Vastasana 1. Hou die buik diep. Linkerreep gaan vorentoe, regterreep terug. En dan stap weer vorentoe. Utkatasana. En kom ons kom eers weer op. Hande af, Tadasana. Asem in. Utvastasana. Utkatasana. Stap nou legterbeen terug. Virvudrasana 1. Warrior nommer 1, hier is 'n baie sterk posisie. Linkerreep gaan terug, regterreep vorentoe, buik is terug, gelig. Lengte in die rug, lengte langs in die sye. Asem in. Uit, stap weer vorentoe. Utkatasana. Kry hierdie rug, buik diep en dan asem in. Utvastasana. Tadasana. En dan ontspan. OK. So, ons sal nou net 'n malasana doen, net om die knie ook net 'n volledige flexion te gee. So, ons staan hierdie keer voete teen mekaar. So, ons gaan nie deur 'n utkatasana gaan nie. Ons gaan direk afgaan na 'n malasana toe. Ek wil ook sommer vir julle wys, hoe kan jy 'n kombers gebruik agter die knie? As dit voel asof jou knie 'n bietjie seer is in Malasana, so ek sal dit nou doen. Ons staan net hier aan die voorkant van ons mat. Asem in. Lengte aan die voorkant van die lyf, nou onthou hier sommer die stuitjie nog steeds 'n klein bietjie inkom, die buik versprei baie diep terug. Die stetelbeen is wyd. Bene is ek jy lig nog steeds vir klein bietjie van onder af, sien dat jy net hele pad af, al die pad afsak nie. En dan onthou as jy nie al die pad kan afgaan en jou met jou hakke op die grond nie, sit net iets onder jou hakke. Dis baie beter om liewers iets onder jou hakke te hou. Sodat jy die gewig op jou hakke ook het. Andersins gaan jy net daai kite net die hele tyd lang te sterk hou, hulle gaan nooit kan ontspan nie. So ons wil juist daar die area teken wat jy eintlik inspan as jy nie jou hakke op die grond het nie. OK, so ons staan Tadasana, buik val terug, asem in. Utvastasana. En dan bring jy arms af, net so 90 grade hier voor jou. Hou die sleutelbene terug. Nou maak asof jy nou op iets druk hier met jou hande. OK. Buik is diep. Asem in. Uit. Krul die stuitjie klein bietjie in soos wat jy afkom.
al die pad af. Onthou, ons hang nie net hier nie. Kry dieselfde hoeveelheid gewig op die voorkant en agterkant van jou voete. Buikval is heeltyd terug. Sleutelbene is wyd. En dan asem in. Kom al die pad op. Arms op. Tadasana. En dan ontspan. So, as jou knie voel asof hulle nogal baie, wel, eerstens as jy opkom en het voel baie sterk, is het beter om liever dan maar net af te buig na Uttanasana toe, jou hande op die voorkant van jou bene te sit en op te kom met die reguit rug. Altyd nie jou rug krom nie. So daar is daar die optie, laat ek het vanaf vir julle wys wat ek bedoel. So Uttanasana, hande af, kom af na Malasana, die buig, die rug begin een klein beetje verander hierso, stuitjie is in, en nou in plaas om op te stoot van hier af, kom jy net voor en toe hou die rug reguit, Ardha Uttanasana, hande op die voorkant van jou bene, asem in, Tadasana. So as jou knie voel, as het hulle, of die bovenin het sterk genoeg is om op te kom nie. Ok, dan wil ek ook net wys, as jy, hoe jy iets achter jou knie kan sit, om net die knie een klein bykie oop te kry, so jy kan net hierdie achter jou knie sit, dit maak dat jou knie lekker baie ruimte het om oop te maak, so as jy enige kniepijn het, is hierdie een baie goeie posiesie vir jou, om in te sit, en nou kan jy eintlik al die pad achter op jou kuite kom sit, en jou knie is lekker oop. Maar nou van hier af, moet nie al die pad opkom nie, as jy dit gebruik nie, kom maar weer deur hierdie Ardha Uttanasana. En kom ek maar so af, dat jy die kombers daar achter kan sit. Daar is ook ander maniere, ander goed wat jy kan doen. Jy kan ook een strap achter die knie sit, net om ook haar die wyte te hou. Het hang van jou af, wat vir jou die beste werk. Ok. En dan Shavasana. So, ek weet ons is nou nogal baie met die staan posities. Aan die begin met yoga wil jy, soos ek gesê, daar is hier die balans tussen sterkte en soepelheid. Ons is die heel tyd bezig om te werk aan die hamstrings en die glutes, en ons is ook bezig om te werk met die arms. Oop te hou hierso, ons is ook bezig om te werk om die setelbene mooi by te hou en die buik heel te ontspan te hou. Daar is van die fundamentele gedeeltes in yoga. Met jou arms oor jou kop natuurlijk ook, is daar ander type bloeddruk, wat ook een rol begin speel. So as jy een laag bloeddruk het of so, behoort jy te voel. My voorstel is, as jy voel, jy begin een beetje flauw val, as jy jou arms oplig, kan jy al die oefeninge doen op die stoel. Soos wat ek gewys het, al die verskillende asanas, kan ons eintlik op die stoel doen met die gewig. En dan kan ons die arms opbring. En die lekker ding daarvan is, as jy begin die hoofde gevoel, kan jy net jou hande afvat op die stoel, en jy kan jouself baie mooi goed weer ground, en jy gaan nie het omval nie. So ons is stadig bezig om al die verskillende veranderinge eintlik in die lyf ook net te leer en hoe dit 'n rol speel op jou lyf. So, maar nie te veel worry of te veel dink aan hierdie goeders nie. Voel jy oor dit net. Okay. So, as jy 'n kombers byderhand het, kan jy dit nou weer eens net op die agterkant van jou mat sit. Net gaan gooi die ding. Ek jy mooi vou. Vou net so, dat hy mooi gelyk is. En sit hom net hier aan die heel agterkant van jou mat. En dan kom, sit so weer. Ons gaan so maar deur Malasana afgaan. So arms op. Het was dat na arms kom af en dan kom stadig af. Malasana, hou die buik, verander die rug, so die rug is nie in nie. Het begin so klein bietjie meer na C-vorm kom en dan bring jou hande af na die kante.
en dan stoot je bene uit. So, ons wil hier so kom sit nou, dat die hakke nog steeds op jou mat is. En dan buig je knie, kry jou rug mooi reguit, hande terug, en dan kom so symmetries as moontlik af. Skuif, kry larig, lekker op die grond, en dan kom lê stadig af. Skuif hierdie kombers al die pad na jou skouers toe. Kry vlekjies onder die lyf om die sleutelbene mooi wyd te kry. Jy forceer jou nek afgrond toe nie. Die nek is nou net lank aan die voorkant en aan die agterkant. Asem in, uit, ontspan een been op 'n slag in lengte. Asem in, uit, ander been in lengte. Ons is nou amper swaar van een soepte tadasana, so nou, en die voete is nog op, asem in, uit, soos wat jy uit, asem, ontspan die hele bokant van jou lyf, uit en buite. Jy kan nou jou oë begin toemaak, omdat ons kyk oor die bors, en dan fokus net op jou asemhaling. So ek gaan probeer om nie so baie te sê gedurende ons Shavasana nie. Shavasana is korpspose, die hele lyf is net ontspanne. Ek sal net vinnig deur 'n paar punte gaan hier in die begin en dan sal ek julle los om net 'n bietjie te fokus op julle asemhaling. So die hele bokant van jou lyf is nou swaar af na die grond toe. Die hele lyf is in lengte. Moet voel asof elke liewe deeltjie van jou lyf ontspanne is. As dit nie ontspanne is nie, kan jy net so klein bietjie wikkel om net te voel jy is nou mooi symmetries. Die skouers is op dieselfde vlak. Sleutelbene is mooi wyd. Voete rol dieselfde hoeveelheid uit of is net gemaklik dieselfde hoeveelheid. Buik is diep, ontspanne. Bors is mooi oop. Die tong is so net agter die voortande aan die bokant van die mond. Oë rol af die hele tyd oor jou bors. Hele voorkant van jou lyf swaarder al die pad afgrond toe. En hou nou net jou fokus op jou asemhaling. As daar nog steeds enige ongemak is in jou lyf, iets wat juk, weer deur dit asemhaal. En probeer net ontspan. Fokus die hele tyd op jou asemhaling. En dan, net as ek gister gesê het, as jy iets, aan iets begin dink, moet te erg op jouself wees nie. Neem net kennis van waarvan jy dink, en dan bring net stadig jou bewustheid, fokus terug na jou asemhaling en laat gaan van daardie gedagte. Kyk net die hele tyd na jou asemhaling.
Dat jy ons nou een bietjie verdiep. Hou die asemhaling in die bors, hou die buik steeds diep. Soos het jy in asem ontspan jy jou ribbes. Met die forceer nie, hou steeds die oë af. En dan asem in jou vingerpunte en jou tone in, so wryf net jou vingers en jou tone. Laat die bewuste net weer uitgaan van binnen die lyf af en net weer bewus raak van die omgewing om jou. En dan asem een been op 'n slag in. Sleep die hak op die grond soos wat jy hom intrek. Gee asem tussenin, asem in. Volgende been. Asem die arm oor die lyf, regterarm oor die kop. Trek die knie in, asem in, rol oor na jou regtersy. Neem eers twee asems hier in lengte, daar die lengte in die lyf, ontspanne gevoel. En dan stoot met jou linkerhand op. Hou die kop laag soos wat jy opkom en kom sit net in 'n gemaklike sittende posisie. Kruisbene, buik is diep, nek is lank, ruggraat is lank. Hou die ontspanne gevoel op jou lyf. Bring jou hande in Atmanjali Mudra. Namaste.